Niemand begin drugs vat om 'n druggie te word nie. Elke dag het ons meer dwelmgebruikers. Die volgende dag het ons meer dwelmverbruikers en die dag daarna het ons meer dwelmverslaafdes. Dis jou trappe van vergelyking van dwelms. Sjoe, ek dink dit het amper ons hele gesin uit mekaar uitgebreek. My seun is 22 jaar oud en hy's aan dwelms verslaaf. Al jou drug addicts se paadjie is presies dieselfde. Hy party miskien 'n bietjie hier en daar kry en daar 'n paar lyne om te snyf, dan gaan hy een of twee keer heroin snyf. En as jy weer sien is op die naald. Alles wat ek kon snyf het ek gesnyf. En ek het geen einde gehad nie. Ek het tot kat het ek 10 tot 12 pakkies 'n dag gesnyf. I stayed on the street. I stayed on the street for almost 3.5 years because of my drug addiction. Ek het basically mense gevra vir geld. Ek het gebedel vir geld. Ek het op my kind se naam gejok en ek het gebedel vir geld. Ek het by die robot gestaan en bedel vir geld elke dag om dwelms te kan koop. Deur die dag kom ons net om ons fiks te doen en dan gaan ons weer robot toe. Hey Boet, is jou right? Ek dink mense wat vir enige iemand op straat geld gee wat dwelms gebruik, daai mense hits hulle net aan om nog te gaan koop want hulle kom net elke keer weer terug vir nog geld en nog geld en nog geld. Ek sou sê dan moet eerder iemand wees wat hulle help op 'n ander manier as om vir hulle geld te gee. Daar's baie vrae by die publiek rondom bedelaars wat mense elke dag by die robotte sien en dis ons poging om met die Geregveld tog net vir die publiek in te lig rondom 'n sekere aspek van bedelaars wat 'n mens by die straathoeke sien, spesifiek wit bedelaars. 'n Mens wonder altyd moet jy vir hulle gee en indien wel moet jy kos gee, moet jy geld gee, moet jy niks gee. En ons gee Geregveld tog is 'n stuk inligting aan die publiek rondom hierdie bedelaars. Keuse wat ons gemaak het. Ons moet weer keuse maak om dit te verander. Ons is daarin en ons moet uitkom.